Goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 19de Januarie 2024 en ek groet julle hier uit Appington se wêreld. En gisteroggend het ek 'n boodskap gekry wat deur een of ander geleerde vriend daar in Spring se wêreld gemaak is, waar nou 'n ander kwyt raak. Dat ek het nog nooit in sy omgewing kom opleiding gee en so meer nie. Nou ja mense, as jy opleiding van SBB verwag, is jy by die keerde plek. Ons is 'n organisasie wat onsself struktureer, organiseer, beplan en gee nie opleiding op grondvlak nie. Ons gee nie wapenopleiding nie. Ons gee geen vorm van daardie tipe opleiding nie, want die kern van ons groepering is opgeleide mense en almal wat op hierdie stadium enige vorm van opleiding soek, gaan kry dit by 'n opleidingsinstansie wat geakkrediteer is daarvoor. Ons berei voor vir 'n noodsituasie waarbinne ons die intensie het om ons mense te kan voed, om hulle veilig te kan hou, om hulle menswaardigheid te beskerm en om sodoende dan ook lewens te beskerm. Goed, die doelstellings is dan juis ook daarvan om uitvoering te gee aan ons strategiese waardering en dan om effektiewe gebiedsdominering te doen. Ons is 'n organisasie wat die vermoë sal hê om groot gebiede met verskillende groeperinge van ons te domineer. Die geleerde vriend daar uit Spring se wêreld wat sê mense moet eerder in hulle dorpe vas staan en hulle moet dit beskerm. Vir hom net die dorp gaan in elk geval indirek beskerm word wanneer ons gebiedsdominering toepas in die dan fase. So ek wil alles stadig met julle deurgaan, dat julle nou eens en vir altyd mooi verstaan hoe werk dit. Almal wat by ons aansluit, word volgens sekere vermoëns, sekere kennis, word ingedeel. Die kernleiergroep word ingedeel teen hulle agtergrond wat hulle destyds in die weermag gehad het. Dan jonger leiers word sodanig ingedeel sodat ons vir hulle onmiddellik aan junior opleiding verskaf. En ons is dus almal wat aansluit word ingedeel. Dan gebeur daar die moeilikheid wanneer dit kom, wanneer ons barometers wys dis tyd om te gaan, dis dan wanneer ons lede reageer. Ek sê nie vir die geleerde vriend van Springs wanneer hy hoef te onttrek nie, maar dit lyk vir my hy luister na wat ek sou wil sê. Maar wanneer ons dan vir ons lede die teken gee, dis tyd om te onttrek, sal dit hopelik wees voordat daar volskaalse anargie uitgebreek het, wanneer ons op daai punt staan. En dan beweeg ons na die hoof versamelgebied. By die hoofversamelgebied sorg ons dat ons vrouens en kinders veilig is, dat hulle genoegsame beskerming het, genoegsame voedsel het, en dan beweeg die manne, soos wat hulle georganiseerd is in die verskillende bataljongroepe, beweeg hulle dan om sekere gebiede, areas te gaan domineer. In so 'n area wat hulle moet domineer, kan daar maklik 5-6 dorpe wees en daai dorpe gaan ook voordeel trek uit hierdie gebiedsdominering wat ons dan toepas. Maar daarmee saam moet ons dan sorg dat ons stelsels aan die gang kry binne in die meer veiliger area wat eintlik baie groot is, wat strek van ander kant Olifantshoek af by Kimberley verby, terug tot die TNC, af onder tot by Elandsbaai se wêreld. Dis die area wat ons aanvanklik moet domineer
En wanneer ons dit effectief doen, en ons begin dan met opleiding van jong mense op dieselfde grondslag as wat die destijdse weermag gebou was, dan sal ons in staat wees om ons mense effectief te kan beskerm. So weer eens, ons kyk nie na enkele individue om hulle eie, hulle plase of hulle rykdom of eiendom te beskerm nie, ons kyk na een gebied waarheen mense kan vlug en kan pad gee, waar binne hulle veilig gehou word deur SBB. SBB onttrek nie met die doel om te gaan wegkruip of pad te gee nie. Hulle onttrek juis na die hoofversamelgebied, so dat groepering kan plaasvind, so dat daar van die posisie van mag af opgetree kan word, gekoördineerde optrede, wat dan so noodsaaklik is vir ons om in te oorleef. Ek beveel aan dat julle die video's wat ek hierdie week gemaak het, na mense toe aanstuur, vir die wat belangstel daarin, om meer uit te vind. Ek sit dit dan ook in een afsonderlijke snitlys, so dat mense specifiek daarna ook kan gaan kyk. Intussen is dit belangrik om te besef dat jy nie in een groter in een stad, in een gedeelte van een stad kan oorleef wanneer alles tot stilstand kom nie, wanneer daar nie water is nie, wanneer daar nie krag is nie, wanneer daar nie kosaflewering is nie, en dan kan jy maar aan die ooste kant van Springshoek bly, dit gaan jou niks help nie. Jy kan bly net waar jy wil, jy gaan een probleem hê. En die probleem gaan nie noodwendig kom soos ek en jy dit sien nie. Daar is een paar scenario's. Hoeveel scenario's oorweeg die gemiddelde mens as dit kom by oorleving? Want jou vorm van oorleving hang toch af van wat die situasie is waarin jy beland het. Met ander woorde, wat er bedreiging of wat een gedeelte van een bedreiging gaan uitspeel wat jy dan die hoof moet kan bied. Ons het beplan vir hierdie enige scenario wat kan uitspeel so dat ons juist in staat is, nie net om na onsself om te sien nie, maar dat ons na die hele volk sal kan omsien, die wat na ons veilige gebied pad gee. En dit is dit. Dit is so eenvoudig soos dit. So as jy wil aansluit, ga na die webtuiste suidlandbb.co.za en volg die aansluitingsprosedure daar. En onthou, indien jy nog nie aangesluit het nie, maar jy was in die verlede deel van die ou SLV, dan is jy nie meer nou deel van ons nie. Jy moet jou bestaande details oorbring na SBB toe, om geregistreer te word, om ingedeel te word, om dan deel te vorm van die breër beskermingsplan, wat uiteindelik vir allemaal een lewenskans gaan bied. Soos ek gesê het, dit is belangrik dat groepering plaasvind, maar groepering moet sodanig plaasvind, dat die verskillende groepe mekaar kan aanvul, dat hy gekoördineerd en georganiseerd en met discipline opgetree kan word om sukses te bereik. En sukses sal wees as ons daarin slaag om ons volk op die medium en die langtermyn te red en te laat oorleef. En ja, uiteindelik is daar baie verskillende groeperinge wat een rol gaan speel in die oorleving van die volk. Ons het een specifieke taak wat ons as SBB moet doen. En allemaal sal daarby baat en daaruit voordeel trek. Maar het is belangrik, as jy voel, jy het een bydra om te lever in die dan tydperk, wanneer geweld uitgebreek het, wanneer energie uitgebreek het, en jy wil een bydra lever, een actieve bydra, en nie passief ergens wil gaan sit en wegkruip nie, is SBB die plek om hier te gaan. Ons is daar vir oud en jong,
ouer persone vir hulle kennis wat ons kan benut. Ons sal sorg dat hulle in 'n veiliger area versorg word en waar hulle kan wees, terwyl ons en die jonger span uit die aard van die saak die gebiedsdominering moet gaan doen. En wanneer ons dit gedoen het, dan is ons reg. Dis hoekom die radiostasie is, sodat ons met ons mense daaroor kan kommunikeer en gesprek kan voer. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, geniet 'n aangename naweek, en ek praat maandagoggend weer met julle, en dan sal ek julle op hoogte bring van die situasies in die wêreld. Mooi loop.